En dit is maar probleem wat ons as mense het. Ons wil sien om te glo. En ons het nou baie behandeling gesien dit werk nie. Dit het nie met die Israeliete gewerk in die woestyn nie. En dit sou nie met hierdie mense gewerk het nie en dit werk ook nie met ons nie. Want ons dink as ek gesien het, sal ek glo. En daarom sê die skrif, geloof is uit die gehoor, nie uit die oog nie. En die gehoor is uit die woord van God. Want ons sien baie keer wonderwerke en ons glo dit totdat so 'n bietjie taan en dan wonder ek, maar was dit regtig so? Het dit nou regtig so gebeur? En ek kan nie meer so goed onthou nie. En ek begin twyfel en my geloof is nou gebaseer op 'n gebeurtenis wat ek nie baie mooi kan onthou nie. Maar die woord van God verander nie. Hy is vas. En daarom is dit verkeerd om te sê ek soek 'n teken. Dis nie sonde nie, dis 'n verkeerde beginsel. Kan nie werk nie. Ek soek geloof om iets te sien. Hier sê hulle: As ek sien jy gaan van die kruis kom, dan sal ek in nie glo. Ons het nie een keer in nie geglo nie. Al het jy wonderwerke gedoen. As jy dit doen, sal ons nie glo. Hulle sou nie geglo het nie. Hulle sou 'n ander verskoning gehad het om dit wat hulle glo te beskerm. En ons dieselfde, moenie tekens soek nie. Mense sê ek loop al langs die see en as hierdie golfie so slaan, dan weet ek dit is die waarheid. En as hy golfie nie so slaan nie, dan weet ek is nie die waarheid. Dis jou geloof gebaseer op sulke goede. As die wolk dit doen en as die wind so waai en as daai persoon dit gaan sê, ons het nie dit nodig in ons lewe nie. Ons het vastigheid nodig. 'n Wete, 'n vaste vertroue. En waar kry ons dit? Die woord van God. En hy is tot ons beskikking.